Goeiedag, baie welkom bij ons oordenkings op die laaste naweek van 2016. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Ons het hierdie week gekyk na woorde van Jesus en hoe ek en jy sy woorde kan verpersoonlik vir onsself. Ons lees een gedeelte in Johannes 6 vers 62. Wat dan as jylle vir my die seun van die mens sien opvaar na waar ek vroeger was? Onthou, ons het vir mekaar hierdie week gesê dat in Johannes 6 is Jesus besig en hy preek een baie moeilike preek na die groot wonderwerk wat hy gedoen het. En die Jode het onder mekaar gemor en hulle was al vies oor wat Jesus gesê, die feit dat hy na homself verwys as die brood wat uit die hemel neergedaal het en dat hulle van sy liggaam moet eet en sy bloed moet drink. En nou praat hy en hy sê vir hulle, ek gaan opvaar na my vader. Hy haal hulle weer uit hulle gemakzone. Hy sê, wat sal julle doen as ek nie meer hier is in my fysische lichaam nie? En hier is een moeilike vraag van Jesus. Jy sien wat Jesus vir ons vra en hy haal ons uit ons gemakzone is, ek het opgevaar na my vader. Nou, wat nou? Hoe voel jy daar oor? En ek dink die vraag, die woorde van Jesus, waarin hy ons wil lei is iets van, gaan jy net geestelik 'n toeskouer bly, of gaan jy iets vir my doen? Ja, ek is nie meer hier vandag nie, ek is in die hemel by my vader, maar ek vra iets van jou, ek het opgevaar, en nou vra ek jou om die werk verder te vat. Is jy vandag net 'n toeskouer, of is jy aktief besig om iets vir die Here te doen? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, vandag, hier in die einde van 2016, dat ons oor hierdie woorde kan dink. Is ons net geestelike toeskouer of doen ons iets vir u? Is ons besig om risiko's te neem vir u? Is ons besig om een goeie werk vir u te doen? En Here, ek wil bid dat u ons in 2017 meer sal gebruik om 'n werk vir u te doen. Om nie net toeskouers te wees nie, maar om u woorde te glo en om iets te doen vir u koninkryk. Ons bid het vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy die week ingeskakel het op ons oordenkings en ek wil vir jou vandag seën en ek glo dat jy 'n wonderlike 2017 gaan beleef, dat die goedheid en die guns van die Here elke dag saam met jou sal gaan. Sterkte, tot ziens.